Kijk, julle moet nou mooi dink wat julle sê, nee, dit word opgeneem en dit sal in die toekoms teen jou gebruik word. Alright, welkom almal uit verskillende dele van die wêreld uit. Baie lekker om elkeen hier te hê. Ek hoop en bid dat dit vir jou 'n special geleentheid mag wees, dat jy vanaand regtig net iets kan beleef van die teenwoordigheid van God. Dat jy regtig beleef dat hy hier is en dat hy by jou is. Nee? So kom ons word eers stil en ek wil vra wanneer jy nou stil word, konsentreer en dink daaraan. Wat soek jy vanaand? Hoekom is jy vanaand deel van hierdie, ek wou amper sê 'n meeting, maar deel van hierdie erediens? Hoekom het jy vanaand hier kom inskakel? Wat wil jy hê moet God vir jou doen? Kom ons word stil en dan vra jy dit vir die Here. Jesus Christus, die gekruisigde en opgestane Here sê, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sag en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle, van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. En as ons hierdie groet van die Here hoor, dan gaan ons hom antwoord met 'n loflied, en die hele idee is dat julle nou almal daar saam sing. So terwille van almal se ore is dit nogal belangrik dat jou mikrofoon af bly. So ek gaan vir u 'n lied deel waar ons gaan saam sing en net regtig, dis 'n toewydingslied wat ek en jy vir die Here bring. Ek staan vandag soos duisende voor my, met die vuur hier in my hart voor U. Deur al die eeuwen is U naam besang, en saam met engele wil ek ook nou spring. My woorde is maar U moet ek begin, want U alles my. U is die lied hier op my lippe, U is die naam wat ek bely. U is alles my. U is my begin, U is my einde, U is my weg, U is my lewe, U alles vir my. U is genoeg. Weet, ek vlieg het in my elke lofsang hoor, al wil twyfel die geloof in my kom sien. Solank as wat ek leef, sal ek U prys, tot die dag wat ek kom veilig by jou. My woorde is my, maar
is die lied hier op my lippe, is die naam dat ek bely. Alles vir my, is my begin, is my einde, is my weg, is my lewe, alles vir my, en is Hey, baie dankie geliefdes. Johan, ek gaan nou oorgee aan jou. Welkom broer, hoe gaan dit met jou daar? Kry julle koud? Nee, ek groet julle hier uit 'n koue Lichtenburg, hoor. Mense wil hier net in die bed klim, hoor. Vra maar af vir die mense. Maar dit gaan goed met ons. Ons het 'n baie geseënde inrydiens vanoggend gehad. Lekker waantjie gehad en baie goeie opkoms, speakers, en dit was nou soos bioskoop van die ou tyd, maar daar was die Heilige Gees was kragtig teenwoordig. Okay. So ons gaan nou met die bioskoop storie. Nee, ek was net nou by die kerk saam met 2 lidmate wat buiteligklank doen. So ons beplan ook so iets ons beplan dit nou vir nie hierdie Sondag wat kom nie, die Sondag na dit. Kyk, anders as by julle moet ons die wind in Port Elizabeth en die weer baie sterk in ag neem. Ja, sê. Maar in elk geval, ek wil maar net sê, het gaan goed met ons en ons is toegegooi met die Here se genade hier in Lichtenburg. Alles is net doodgeryp en gevries hierso, maar ons is dankbaar vir die Here. Maar kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. Here, 'n mens kan geen verskil maak. Here, Rudy se woorde vanaand kan geen verskil maak. As die Heilige Gees, as U dit nie neem van sy mond tot by ons ore, tot in ons harte. En ek wil nou elke hart oopsluit. U sê wat ons oopsluit sal in die hemel oopgesluit wees. En ek wil elkeen van ons harte oopsluit vir die kragtige werk van die Heilige Gees. En ek wil vra, o Heilige Gees, vat al ons weerstand weg, vat al ons maskers weg, vat al ons sluiers weg, en gee ons 'n oor en 'n oor om te luister, en 'n oog om te sien, en die stem van U te hoor in hierdie aand, vir wat U vir my persoonlik wil sê. En salf my broer, Here, seën hom, salf hom, en bedek hom met die volheid en die krag van die Heilige Gees op hierdie oomblik, in Jesus naam. Amen. Amen. Dankie Boeta. Julle, ons gaan saam lees uit die woord van die Here uit Matteus 10, en ek het gedink julle kan maar bietjie julle Bybels daar oopmaak, kan bietjie julle Bybels soek, en dan kan julle dit oopmaak daar by Matteus 10. Ons gaan lees vanaf vers 24. 'n leerling is nie hoër as sy leermeester, en 'n slaaf nie hoër as sy eienaar nie. 'n leerling moet tevrede wees as dit met hom gaan soos met sy leermeester, en 'n slaaf as dit met hom gaan soos met sy eienaar. As hulle die hoof van die huis die skeldnaam Beelzebul gegee het, sal hulle dan nie sy huisgenote met baie erger name uitskel nie. Moet dus nie vir mense bang wees nie. Daar's niks bedek wat nie openbaar gemaak sal word nie, en niks geheim wat nie bekend sal word nie. Julle, hierdie vers 26 het ek nou gelees ook in die vertaling wat Stefan Jouberle vir kinders gemaak het. En luister hoe mooi word dit daar vertaal. Moenie bang wees vir mense wat lelik is met julle nie. Hulle sal leuns oor julle vertel, maar die waarheid sal later wel uitkom.
Ja, so 'n ongelooflike mooi vers. Kom ons lees verder. Wat ek vir julle in die donker sê, moet julle in die daglig sê. En wat in julle oor gefluister word, moet julle van die dakke af uitpas syn. Moenie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Nee, vrees om eerder wat sowel die liggaam as die siel in die hel kan laat vergaan. Is 2 mossies nie vir 1 sent te koop nie, en tog sal nie een van hulle op die grond val, sonder die wil van julle Vader nie. Van julle is selfs die hare op julle kop almal getel. Moet dan nie bang wees nie. Julle is meer werd as baie mossies. Elkeen wat hom vir die mense openlik vir my uitspreek, vir hom sal ek my ook openlik uitspreek vir my Vader wat in die hemel is. Maar hom wat my voor die mense verloon, sal ek ook verloon voor my Vader wat in die hemel is. Moenie dink ek het gekom om vrede op aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Ek het gekom om tweedrag te bring tussen 'n man en sy vader en tussen 'n dogter en haar moeder, tussen 'n skoondogter en haar skoonmoeder. Ja, 'n man se huismense sal sy vyande wees. Hy wat sy vader of moeder liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy seun of sy dogter liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. En hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind. Jo, vriende, ons lees tot sover. 'n Teks wat eintlik 'n moeilike teks is, dink ek. Nee, daar's baie goed hierin wat ek dink harde woorde is, wat ons ook nie altyd so goed verstaan nie. Maar ek wil begin by die eerste ding wat hier gesê word, of wat ek wil by stil staan. So hierdie hele beeld van die 2 mossies. Nou hoekom ek met dit wil begin? Ek weet nie, julle onthou nog, wie van julle onthou 1 sente? Ek het nou gaan soek in my huis vandag vir 'n 1 sent. Ek kon nie een kry nie. So ek weet nie of julle nog 'n sent het daar by julle huis nie. Maar as julle 'n sent gaan kry, onthou julle, daar was letterlik 2 mossies op die sent gedruk. En dis hoekom hulle dit gedoen het. Dit is op grond van hierdie Bybelteks. En ek het die voorreg gehad in 1993. Dis nou 'n paar jaar terug, nee. Toe was ek 'n student in Bloemfontein. En ek het in 'n studentehuis gebly, net so agter St. Andrews skool. Toe het ek 'n dag 'n ou tannie ontmoet, wat daai tyd al in haar 80's was. En ek begin toe met die tannie gesels en sy sê vir my, maar ek is tannie Mossie. En dit het nou nie vir my veel betekenis gehad nie. En sy kyk so en sy sien dit het geen reaksie nie. Toe kyk sy na my, toe sê sy, nou jongman, jy was nie in die weermag nie, nee. Sê ek, nee tannie, nog hè, hoekom? Sy sê nee, want dan sou jy geweet het. Toe is dit die tannie, wat vir elke jong troep, elke jong, ek wil nou sê jong man, maar dit is eintlik kinders. Julle as ons daaraan dink, dis kinders gewees, né? Dink gou oor jou kind wat 18 of party 17 is. Dit was kinders gewees wat hier weermag toe is. En dan het die tannie in die 80er jare, het sy vir elkeen 'n sent gestuur, is 1 sent muntstuk, om hulle te herinner aan God se sorg. En hierdie teks waarbinne dit geplaas word, is eintlik 'n ongelooflike teks. So hier's 'n teks wat teen ons grein ingaan, want baie mense het 'n wanpersepsie oor geloof. Baie mense dink, maar die dag as ek my hart vir die Here gee, die dag as ek my lewe regmaak, dan sal dit met my goed gaan. Party mense beleef dit so sterk, dat hulle selfs op 'n punt is waar hulle sê, dat as al goeders fout gaan, dan moet jy nou gaan ondersoek, watter sonde het jy gedoen, hoekom gebeur hierdie verkeerde goed met jou? Terwyl hierdie teks eintlik vir ons sê, as jy in die Here gehoorsaam is, dan sal jy teëspoed beleef. Hoor dit, as jy aan die Here gehoorsaam is, dan sal jy teëspoed en selfs vervolging beleef. Daarom is daar baie geleerdes wat oor hierdie teks skryf, veral ouens wat baie met jeugwerk te doen het, dat
Ons moet versigtig wees oor hoe ons die evangelie vir kinders aanbied en vir jong mense. Partykeer wil ons die evangelie so aantreklik maak dat ons vergeet van die waarheid. Dat wanneer jy jou lewe vir die Here Jesus gee, teken jy eintlik jou doodsvonnis. Besef jy dit? Besef jy dis wat dit beteken om jou kruis op te neem en Jesus te volg? Iemand wat daai tyd 'n kruis gedra het. Daar was net een einde. Jy het die kruis gedra want jy was op pad om gekruisig te word. Jy is op pad om dood te gaan. So, jy gee letterlik jou lewe oor aan die Here Jesus. En dan, wanneer daar gewaarsku word oor die teëspoed wat jy gaan beleef, oor die vervolging wat jy gaan beleef, dan kom hierdie ongelooflike troos midde in dit alles. Maar God hou vir jou vas. Julle Christene het hierin vasgehou vir honderde jare. In die vorige eeu is daar ongelooflike verhale van martelare wat aan hierdie teks vasgehou het, dat terwyl hulle gevange geneem is terwyl hulle van hulle geloof, het hulle vasgehou dat hulle lewe is vir God baie meer werd as 2 mossies. En tog sal nie een van hulle op die grond val sonder sy wil nie. En hierin was vir hulle geweldige troos gewees, en dit het hulle die vrymoedigheid gegee om nou aan hierdie teks gehoorsaam te wees. So voordat ek nou verder gaan oor wat ek dink hierdie gehoorsaamheid eis, is dit interessant, ek kry my voorbereiding, lees ek iets uit die vorige eeu van 'n Deense, hy was eintlik 'n godsdienstige skrywer, maar ook 'n groot filosoof gewees, Kierkegaard. Hy het gesê dat jy kry 3 tipe ouens op die boodskap van Jesus reageer. Hy sê die eerste plek kry bewonderaars. Dis ouens wat baie dink van Jesus. Hulle dink, wow, hierdie ou het mooi goed gesê. Dit was regtig awesome goed wat hy gesê het. En hulle stem op baie punte saam met Jesus. Dan kry jy leerlinge. Nou hulle staan nader aan hom, hulle wil graag meer van hom leer. Dis die tipe ouens wat selfs, jy weet, 'n glasie sal skink of klik en drink op wat Jesus gesê het. Dis ouens wat sê, wow, yes, ons moet meer leer. En hulle kan selfs ander mense leer van wat Jesus gesê het. Hy sê, maar dan die derde groep, kry jy disippels. Dis mense wat nie net gefokus is op wat Jesus geleer het. Hulle is aan die Here Jesus self verbind. En daar's 'n verskil. As jy aan die Here Jesus self verbind is, dan gaan dit oor hierdie noue verhouding wat jy met hom het. Dan gaan dit daaroor dat jou lewe absoluut in Jesus se hand is. Dan is jy letterlik jy en die Here Jesus se lewens in mekaar gevleg. Dan beteken dit Jesus se lot is ook jou lot. Dis eintlik wat hierdie teks kom vra, dat ons hom so sal volg. Nee, dat ons absoluut disippels van hom is. En dan kom praat ons teks, wanneer ek en jy kies om Jesus so volledig te volg, dan kom praat ons teks oor vrees. En dan kan ek en jy maar eerlik deel. Waarvoor is ek en jy bang? Waarvoor is ons bang? Hierdie teks praat oor vrees, oor goed wat sal gebeur as ons aan die Here getrou is, as ons kies om die Here Jesus te volg. So, ek het gedink, julle kan bietjie daar in die chatbox, die van julle wat vrymoedigheid het om dit te deel, kan bietjie dit tik. Waarvoor is jy bang? Watter vrese sit jy oor wat gaan gebeur as jy in die Here gehoorsaam is? Ek weet in my eie lewe, dink ek, speel 'n vrees vir verwerping of nie goed genoeg nie, dalk 'n rol. Nee, of dat mense hou afskryf. Maar julle kan daar deel as julle kan sien. Ek wil graag vir julle sê dat
as ons die teks moet indeel, so ek het wou sê ook vir die boodskap, wil ek absoluut sê, dit begin heel eerste by 'n vertrouensverhouding met die Here Jesus Christus. So waaroor dit absoluut gaan, is dat jy leef in 'n verhouding met Jesus, en dat jy vir hom lief is. So jy is absoluut verbind aan hom, jy hou vas aan Jesus. Maar dan beteken dit, dat soos Jesus swaar gekry het, soos mense met hom lelik was, sal hulle ook met jou lelik wees. En dan kom hierdie woorde van Jesus na my en jou toe, wat sê, moenie vrees nie. Julle vrees kan verlammend wees. Vrees vries ons. Vrees maak ons stil. Vrees maak ons stem stil. Nee, vrees vat ons getuienis weg. En Jesus kom sê, moenie vrees nie. Julle moet letterlik vreesloos uitbasyn wie ek is. Ek meen, ons lees dat daar Jesus sê, dat moenie bang wees, selfs as julle gevangenes geneem word. Is dit 'n geleentheid om voor die heidene van my te getuig? Net dat ons hierdie absolute vrymoedigheid het om oor Jesus te praat. En nou gaan lees ek wat het die disciples en apostels gedoen. Dan sien ek maar, selfs wanneer hulle gevange geneem is, dan het hulle dit gebruik as 'n geleentheid om te getuig, sodat mense selfs daar in die tronk tot bekering kom. Nee, mense regtig oral waar die Christene in vervolg is, het hulle nuwe geleenthede gebruik om van Jesus te getuig. En dan is hier 'n slegte gedeelte, waar Jesus sê, maar ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar ek het gekom om verdeeldheid te bring. Dit beteken nou nie dat ek en jy so moet leef dat ons oral verdeeldheid bring. Jy moet dit nou nie so verstaan nie. Nee, dit beteken dat die keuse vir Jesus so radikaal is, dat dit baie keer in families verdeeldheid bring. Ek het 'n kind gehad, die vorige gemeente waar ek die voorreg gehad het om dominee te wees, was in Heidelberg, Transvaal gewees. Daar was 'n jong seun in die hoërskool. Hy was net so begin met sy hoërskoolloopbaan. Daai kind het elke Sondagoggend weggeloop van die huis af, kerk toe. Dan sit hy daar voor in die kerk, elke Sondag wanneer hy terugloop van die kerk af huis toe, dan word hy half doodgeslaan. Hy het die pak van sy lewe gekry, elke Sondagoggend. En die volgende Sondagoggend, dan gaan hy weer kerk toe. Elke Sondag het hy pak gekry, omdat hy kerk toe gegaan het. Tot op 'n dag, wat sy pa tot bekering gekom het. Daai pa het tot bekering gekom, en daai pa het later die jeugouderling van die kerk geword, en het later die KJA op 'n amazing manier bedryf. Maar kan jy dink, wat het in daai kind gedoen het, en hoeveel geloof dit gevat het, om te weet, as ek volgende kerk te loop, kry ek pak. Maar hy doen dit. Weet jy hoeveel vroue word letterlik verneder en vervolg, omdat hulle kerk bywoon? Daar's vroue wat vir my vertel, word hulle gedreig, omdat hulle kerk bywoon. En moenie dink die man spring dit vry, nie. Die mans wat vir my stories vertel is ander goed. Hoeveel mans wat vir my sê, watter spot hulle moet verduur. Hoe hulle vroue met hulle spot, omdat hulle aan die Here probeer vashou, omdat hulle tyd maak om te bid. En hoe sal daar, wanneer hulle dan iewers deur die lewe 'n fout maak, vir hulle smalend en in hulle gesig gegooi word, ja, jy sit mos lekker en bid daar voor die Here, en kyk wat maak jy. Nee? Al hierdie is maniere hoe mense in families regtig afgebreek word, omdat hulle aan Jesus behoort. En nou kom die Here en sê, maar hou aan my vas. Hou aan my vas. Jy behoort aan my. Hou net aan my vas.
en ek gaan met jou wees. Ja, dit word verbind, en Jesus verbind dit, met woorde van, maar vrees vir God. Maar hierdie is 'n ander vrees. Hierdie is nie die bangheid wat verlam nie, hierdie is 'n vrees wat lewend maak. Hierdie is meer 'n vrees van 'n eerbied en 'n besef van wie God is. En wanneer ek regtig besef wie God is, wanneer ek regtig besef wie die God is wat ek dien, en hoeveel liefde hy vir my het, dan kan ek ander vrese oorkom. En dan kan ek die ander vervolging dra, terwille van my geloof in Christus. So vriende, ek weet nie hoe lyk jou lewe nie. Ek weet nie hoe word daar by die werk dalk teen jou gediskrimineer of op ander plekke nie. Ek werk nie in so 'n konteks nie. Iemand het nou in die week vir my kom sê, maar Rudy, jy werk in die kerk. Ek werk in 'n maatskappy waar amper net moslems is. Dis nie maklik om hier 'n Christen te wees nie. Julle, ek hoor dit en ek wil vanaand vir jou moed inpraat. En by jou kom pleit, hou net vas aan die Here. Hou vas aan God. Hy sien dit. En wanneer hierdie mense allerlei stories van jou vertel, hou vas aan God. Hy sal, ons teks sê, hy sal die waarheid laat uitkom. En ons het dit al hoeveel keer beleef. Ons het al hoeveel keer beleef dat die waarheid dan uiteindelik uitkom. Want God hou regtig sy kinders in sy hand vas. Maar dit beteken nie dat ek en jy nie gaan swaar kry nie. Beteken nie dat ons nie verneder gaan word. En dat ons nie baie emosionele pyn gaan verduur nie. Ons gaan dit oorkom. Maar ek en jy is nie alleen nie. In dit gaan die Here Jesus vir jou bitter styf vashou. En mag dit vir jou 'n troos wees vanaand. Amen. Johan, kan ek vir jou vra om vir ons te gebed te doen? Ons kyk of Johan se... Daar is ek unmute. Hy. Here, ons kom in hierdie aand en dankie Here vir hierdie pragtige boodskap. Wat ook brand in my broer se hart, in my hart en in elke gelowige. En Here, gee ons die genade om vir U voor oë te hou. Ons oë stip op U te hou. En ek bid vir elkeen wat na hierdie diens luister vir die volheid van die Heilige Gees in ons, Here. En Here, dat U ons so sal vervul. En so ons oë op U sal hou, om te weet dat ons het 'n erfenis. Ons het 'n hoop. Ons het 'n vaste plek. Ons het 'n verborge plek, 'n veilige plek. Here, ons is in U en U is in ons. En ons kan wegkruip in U, Here. Dankie Jesus, dat U ons veilige vesting is in hierdie lewensreis. En dat nie 'n haar van ons kop sal val wat U nie wil nie. En ek bid vir die genade vir elkeen van ons, Here, om ons los te maak van wat agter is. En om te hardloop vir die wenstreep, om die prys te behaal in Christus Jesus, ons Here. Amen. Amen. Kan ek nog een ding sê, Rudy? Jy mag, natuurlik. In ons my finaaljaarsklas het ons gedoen ook oor die prys van disipelskap en die Dietrich Bonhoeffer het gesê, if God calls a man, he bids him to die. Ja. Dis al groot woorde, né? Ja, en dalk moet jy gou, nie almal weet nou wie Dietrich Bonhoeffer is nie. Wil jy verduidelik of moet ek verduidelik? As Dietrich Bonhoeffer was iemand wat die Nazi's teëngestaan het. Dit was 'n Lutherse pastoor wat die Nazi's teëngestaan het in die Tweede Wêreldoorlog. So hy het sy lewe op die spel gesit, net soos Corrie den Boom, om vir die Here Jesus op te staan in baie donker tye.
Ja, en een van sy bekendste werke is The Cost of Discipleship. Ja, Is 'n rarige boek wat enigeen van die, as jy daai boek kan kry, vriende, lees dit. Dis ongelooflik. Soos daai ou praat van 'n opoffering, dan is dit nie net woorde nie, hy het dit self aan sy lyf gevoel, né? Nee, Johan, baie dankie dat jy dit met ons deel. Lieve geliefdes, ek het vir ons 'n slotlied. Kom ek kyk net of ek dit hier kan opkry vir ons. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in u skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelik nietig word vir my. Elke afdraaipaadjie ken ek. Elke keer het ek gedwaal. Elke keer het u my iewers kom haal. Maak dit hier die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Elke kamer net vir u. Elke aardse droom van rykdom en roem. Net 'n skadu teen die muur. Wat ek is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na u waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Wat ek is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na u waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Lei my hier vanaand daarheen. Okay. Vriende, ek voordat ek die seën uitspreek, wil dalk sommer met iets deel. Daar word vertel dat Koos du Plessis het mos nou daai liedjie geskryf oor daai gebed, en dat hy die aand voor sy dood het hy die woorde verander van die heel laaste stuk sinnetjie in die gebed. En toe het hy dit verander met laat geen een my dit ontneem. Dit is nogal 'n ongelooflike getuienis ook. Vriende, ek wil 'n ou Ierse seënbede vir die bid en oor die uitspreek voordat ons groet. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om aanvalle op jou af te weer. Die Here is onder jou om jou te dra wanneer jy val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is in jou om jou te lei met sy Heilige Gees. So seën die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees jou, nou en tot in ewigheid. Amen. Vriende, mag jy 'n mooi week hê. Mag dit goed gaan met u. Julle kan julle video's aansit en vir ons waai. Ek wil sommer sien ook as daar iewers nog kinders is
wat vanaand ook geluister het. Skelly, lekker om die ouens te sien. Ek begin af, julle moenie so baie gevlei wees soos ek so baie na julle verlang het. Ek verlang nou al na mense wat ek nie eers ken nie ook. Maar Tannie Katie, dis lekker om te sien jou Zoom werk 100%. Dit is My vader, Dominee, as jy weet hoe onrustig was ek. maar dis ons het lekker. reg gekry. Mooi. Lekker dat julle dit reg gekry het. Dis lekker dat julle almal deel is van ons. Daar sal my kinders daar agter en wegkruip. Sê baie ten minste vir ouma uit Durban uit. Rustig en aankom nie. Julle moet almal 'n mooi aand hê en lekker slaap, vriende. Bye.